Ons lees die oordeenking vir 14 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is God het my verlaat. Die teksvers 1 Samuel 28 vers 15 sê: God het my verlaat. Hy antwoord my nie meer nie. Nie deur profete nie en ook nie deur drome nie. Daarom het ek u opgeroep om my in te lig oor wat ek moet doen. Een van die tragiesste beskrywings in die Bybel is die van Saul wat die dode besweerster besoek. Hoe diep sy wanhoop was, is duidelik uit die feit dat hy kort tevore alle waarsegters uit sy koninkryk verban het. Maar nou kon hy dit self nie langer uithou nie. Hy moes eenvoudig hoor wat sy toekoms vir hom inhou. Hy het niemand gehad wat hy kon raadpleeg nie. Hy was stoksiel alleen. Daarom laat hy Samuel, die profeet, uit die dood oproep. Samuel het groot drome vir die begaafde jong Saul gehad, wat selfbewus weggekruip het toe hy hom as koning wou salf. Samuel het egter ook nie geskroom om hom te betug en op die ou end selfs aan hom te vertel dat God die koningskap van hom sal wegneem en dat die gees van die Here hom gaan verlaat nie. Nou sien ons Saul aan die vooraand van sy dood. Hy is 'n gebroke man. Op Samuel se vraag waarom hy treur, antwoord Saul: Ek is baie bang, want die Filistyne veg teen my en God het my verlaat. Om van God verlate te wees is sekerlik die ergste verlatenheid wat 'n mens kan ervaar. Alles kon so anders gewees het. Here, help my om getrou te wees aan U. Ek wil so lewe dat U nooit U hand van my sal onttrek nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.